Hoe gaan het met jullie vanochtend? In die kerk gaan het mos altijd goed, Antoinette. Oké. Okay. Tijd voor afkondigings. Hierdie boodskap, my naam sal jou red en beskerm, kan jy regtig in hierdie tye ook vir jou kry. As ek hier voor staan en ek gee vir jou DVD's om vir jou te sê, dit stel ek voor, is nie net sommer iets wat ek uitdruk nie, elke konferentie sal ek iets anders te uithaal, soos wat die Here my lei in dit wat ek ervaar in die gehoor. Ek staan ook nie hier omdat ek iets adverteer nie. As jy my ken, sal jy regtig weet, my hart is teaching. En dit is wat ek graag vir jou wil gee. Die van julle wat laas jaar se konferensie dalk nie het nie, Wild Horses, hy is nou beskikbaar. En dan is hy so dieper as die hart. Jou hierdie boek het ek net geskryf uit die liefde en hoe my pad met die Here was, net hoe ek dieper gegaan het. So as jy regtig net op 'n ligte manier saam met Jesus wil dans, by hom wil uitkom, dit vir iemand gee, want ons kan die Here altyd so hoogdrawend voorstel, en dit is nie wie hy is nie, hy is Pa, hy is Abba, en daarom het hy sy gees in ons gegee, wat uitroep, liefdevolle Vader, en daar waar Jesus sê, ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, maar ek noem julle vriende, en dit wat die Vader my leer, en dit sal ek vir julle gee. En net hierdie boek net van die Heilige Gees, en het gaan eintlik absoluut net oor die deel van die Esegiël, hoe hy dieper ingeloop het, en nadan kon hy nie meer staan nie. En dit is maar basic ook wat in my lewe gebeur het. Ek het net al hoe dieper gegaan, op 'n plek gekom van sy liefde, waar het my so gesweep het, wat ek nie meer kon staan nie. En dan is daar die waarheid maak vry. Jy moet maar 'n sterk koppie koffie ingooi as jy hom lees. Jy weet regtig baie sterk koffie, en dan sal ek jou aanraai om eerder daar die koffie te ruil vir communion, en dan gaan jy verstaan hoekom ek het vir jou sê. Ek dink hierdie boek is 'n groot ruk in gees gewees in die tyd wat ek dit geskryf het. As jy wil dieper gaan, ek gaan nie eens verder oor hom praat nie. Maak vir my asseblief jou woord oop by Lukas 24. Of het nou jou tablet is, of het nou jou foontjie is, of het nou wat is, maar ek sal like as het jou Bybel kan wees. Jy weet, jou woord wat jy kan skryf op hom. Anders moet jy nou maar op jou tablet, moet jy baie vinnig aantekeninge maak, want ons gaan kyk wat die Here vir ons sê, nie Leonie nie, wat die Here vir ons sê. En daarom gaan ek hier voor staan, en ek gaan absoluut net uit hierdie woord uit vir jou bedien. Is jy reg? Dit is my altyd so mooi as die mense hulle Bybel so oopmaak en ek hoor hy geritsel. Dan dink ek dit is wat Dawid gehoor het. Onthou julle toe hy vir die Here gevra het, Here, moet ek aanval? Wat moet ek maak? Wat is nou die kwestie van stories? En as ek hierdie ritsel hoor, dan klink dit vir my altyd soos daai blare. Wat so ritsel, dan weet ons moet aanval. Ons moet fight. Ons moet fight. Ok, kom ons bid. Wil jy met jou hand op jou Bybel sit in Lukas 24. Abba Vader, in die naam van Jesus, lê asseblief nou u hand op my voorkop. Here Jesus, sit asseblief u hande oor my oë, en Heilige Gees, beweeg nou asseblief deur my verstand, en open my verstand, dat ek vanoggend kan verstaan waarop hierdie skrif neerkom. Dankie Jesus, amen. Ok, ons stap saam met die Emmausgangers. Wat ek so lief is vir die woord, dis nie woord van gister nie, dis woord van nou. Jy gaan sien hoe hierdie Emmausgangers vandag in jou lewe is, en hoe jy en ek daar die Emmausganger is. So ons het gevra, Here, open ons verstand. So met ander woorde, jy gaan begin sien wat die Here wil hê, jy moet sien. Is jy reg? En twee van hulle was dieselfde dag op pad na 'n dorp
wat 8 mijl, dus omtrent so 12 kilometer van Jeruzalem af was met die naam Emmaus. Nou die oomblik as jy hoor en twee van hulle, watter skrif word vir jou gekonnekt met twee? Wat twee of meer in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Daar waar Matteus 18 vir jou sê, twee moet oor een saak saamstem, sodat dit jou te beurt sal val in die hemel. So sien jy wat daar is? Specifiek die woord twee. Wat kom nog in twee op? Jesus het hulle hoeveel uitgestuur? Twee, twee. Hoekom het hulle twee, twee uitgestuur? Want is nie eintlik hulle twee wat die werk gedoen het nie? Dit was die een in die middel. Ok, so as jy vir iemand gaan bid en jy worry, hoe moet jy bid, gaan hy twee saam. En stem net saam. En as hy Jesus opdaag in jou midde, want hy het in sy woord gesê, dit is so. Nêrens staan in die skrif, dat Jesus nie meer aan mense sal verskyn nie. Het hy ergens gesê, hy gaan sit aan die regterhand van Vader, en hy gaan nooit weer aan mense verskyn nie. Het hy na sy kruisiging aan mense verskyn? Ok, is hy gister, vandag en morgen dieselfde Here? Amen. So ek het een verwagting in die einde tye wat hy sal opdaag, en ek het een verwagting dat die wie sy oog geopen is, hom sal sien. En hulle was dieselfde dag, wat dieselfde dag, die dag wat hy opgestaan het, was hulle op pad na 'n dorp, 8 mijl van Jeruzalem af, met die naam Emmaus. En hulle was in gesprek met mekaar oor al die dinge wat voorgeval het. In gesprek met mekaar oor die dinge wat voorgeval het. Nou met ander woorde, hierdie woord sê vir my, as ek het lees, ons is in gesprek met mekaar, dan beteken dit, ons kan die derde een mis. Want waaroor gesels ons? Gesels ons oor wat ons in 'n Bybelskool geleer het? Gesels ons oor wat ons in die kerk geleer het van 'n prediker? Gesels ons daaroor oor hoe ons ouers ons voorgestel het aan die Here? Ek onthou nog daar die kindergebedjie so goed, Jesus sag en teer, sien dan op die kindjie neer. Nee, Jesus is nie sag en teer nie, hy is mighty met so sagte hart. En dan leer ons ons kinders, liewe Jesus, hy is nie liewe Jesus nie, hy is Jesus. Hy is Jesus. En dan kom maar baie dinge nou in, ons moet nie vir hom Jesus sê nie, en ons moet vir hom Yahweh sê, en ek weet nie alles nie, maar ek kan een iets nie verstaan, ek skryf vir 'n oom, hy skryf vir my een e-mail seker van 4 bladsye terug. Ek moet ophou met die Jesus, ek moet ophou om Jesus te sê. Ek sê vir my oom, as jy 'n probleem het met dit, ek het nie 'n probleem nie. As ek vir die duivel sê die naam van Jesus, gaan hy, dan gaan hy uit. As ek vir iemand bid in die naam van Jesus, dan word daar die een gesond. So oom, ek kan vir jou niks verder sê nie. Vir my werk die naam Jesus. En daarom moet jy so versigtig wees in wat 'n gesprekke jy is. Jy moet regtig die waarheid leer ken, sodat die waarheid jou sal vrymaak. En sê gou vir die een langs jou, jy is nie die waarheid nie. Sorry. Maar jy sê die waarheid nie. Jesus is die waarheid. Dis hoekom ek altyd daarvan gehou het in counseling, om te hoor, maar wat sê die Here? Die counselors het my in die begin altyd so aangekyk, as ek hierdie gebed bid, dan sê ek, niemand van ons hier is die waarheid nie. Jy weet, party mense wil daarom voel, ek weet meer as jy. En dan sê ek al, wie die waarheid in hierdie plek is, is Jesus die waarheid. En daarom sal jy altyd hoor, jou kant, my kant en die kant van die waarheid. Wat sê die kant van die waarheid? Wat sê hy? As die Here nou na jou toe kom en hy sê vir jou, vergeet van alles wat jy ooit geleer het en laat ek jou van vooraf begin leer, wat gaan jy vir hom sê?
Wat gaan jij van hem sê als hij skielik inkom en hij sê vir jou, maar dis hoe ek gehoorship wil word, dis hoe ek geprys wil word. Jere, ek sit so lang in hierdie kerk, my opa se auntie Sofelina het gestig die kerk. Jere, die hoeksteenmure is gestig, daar is die boortjie op, ek kan nie move hier nie, God is een God wat move. Daar het Jesus geloop, hy het nie stil gestaan nie. Hy daar by hulle ingeval, en al wat ek en jy hoef te doen is, om oor hom te praat, en hy sal opdaag, want hy sê in Matteus 28, en kyk, ek is met jou. Ok, hulle was in gesprek met mekaar, so nou het jou hart gou getoets, met wie is ek in gesprek? Hoe lyk my gesprekke vroegoggend met die Here? Hoe lyk my gesprekke oor middagete? Is ek in gesprek met mense wat die hele tyd vir my wil leer van bevryding, wat die hele tyd vir my wil uitcheck, wat wil die hele tyd kyk wat is op my geskryf? Ha? Ek vra die vraag. Is ek met sulke mense in gesprek? Of is ek met mense in gesprek wat sy oë geopen is? Ok, moet ek stadiger gaan. En terwyl hulle praat en mekaar ondervra, ek dink dit was 'n interessante spelletjie. Daai twee nou geloop het en hulle ondervra mekaar nou. Jy weet mos, hoe gaan dit as jy eers met iemand oor 'n telefoon praat? Het jy ook hulle skok gekry as jy die persoon in werklike lewe ontmoet, hoe die persoon lyk? Kom aan, julle kan lag in die kerk hoor, genial. Het jy al een skok gekry? Ok. So jy het hulle net gehoor van hom, nee? Hulle het die Bybel gelees en nou praat hulle oor hierdie episode. Ons kyk wat praat hulle, hulle ondervra mekaar. Toe kom Jesus self nader en hy loop met hulle saam. Kyk hoe maak hy. Hy kom nie en hy stel hom eers voor, nee? Hy loop net saam. Maak die saak waar jy is nie. Baie mense het die idee, ek moet so geleerd wees. Dan is ek eers goed genoeg. Ek moet die skrifte kwoteer one by one. Die sweet loop my af as ek nie kan onthou wat staan in Psalm 23 vers 90 nie. Dan worry ek. Maar die goeie nuus wat ek vir jou vandag wil bring is, die oorspronklike is nie geskryf versie gewys nie, dis aan mekaar geskryf. En dit is hoekom Jesus, toe hy in die woestyn was, nie gesê het, daar staan in Psalm 23 of Psalm 91 vers 0. Jy moet nie die Here jou God versoek nie. Hy het gesê, daar staan geskrywe. Ek dink dit is in die boek van spore, ek lees nie regtig my eie boeke wat ek geskryf het in die gees van die Here nie, maar ergens is daar 'n prentjie wat vir jou wys hoeveel skrifte met mekaar verbind word, 800 en iets aan mekaar. So hou op sweet. Relax. As jy nou in daai selgroep sit, en jy wil so graag iets sê, maar jy is so bang dat die selgroep leier gaan dink, jy ken nie jou woord nie. Halleluja. En hy loop saam met hulle, maar hulle oë is weerhou, so dat hulle hom nie kon herken nie. Hulle oë is weerhou, nou gaan ons kyk, maar hoekom is hulle oë weerhou? Hoekom kon hulle hom nie herken nie? Hy sê vir hulle, wat die woorde is dit wat julle met mekaar loop en wissel? En waarom is julle bedroef? So dan moet hy sê, wat die gesprek het julle nou? Amper, waarmee haak julle vas? Van dit wat julle mee vashaak, maak julle hartseer. Soos het gisteraand gesien, een van die goed wat ons oë sluit is bedroefdheid. En hier kan ons ook amper agterkom, maar as ons nie kan verstaan nie, en die een wat sy naam Kleopas was, nou as jy kyk, Kleopas beteken eintlik die verligte een. Glory. Hy sê toe, vir hom,
is u dan alleen een vreemdeling in Jeruzalem? En vandaagse tijd zou dit so geklink het. Is jij dan al een wat nie News 24 lees nie? Is jy al een wat nie luister as president 8 uur? Wat se groot woorde gebruik hulle saam oor iets van 'n toespraak wat gedoen moet word nie? Is jy al een wat nie luister nie? Is jy 'n vreemdeling? En weet jy nie van die dinge wat in hierdie dae daarin gebeur het nie? My goodness. Ek dink hulle was reg om vir hierdie ou te begin evangeliseer wat saam met hulle loop. Hulle was reg om vir hom te vertel wat is die talk of the town vandag, nou. En hy sê vir hulle, watter dinge? Dis ek ook so lief is vir Jesus. Hy kom so tot by jou, nê? Nee. En hy het hierdie gesprek met jou. Net waar jy is, net soos jy is. Watter dinge? En hulle antwoord hom, die dinge aangaande Jesus, die Nasareener. En hulle staan so verdrietig wat hulle daar is. Hulle sê, hy was 'n profeet. Hoor gou, dink ons. Hy was 'n profeet. Hoeveel keer sê mense nie vir my, maar daardie dinge het gebeur in die Bybelse tyd nie. Die dinge gebeur nie meer vandag nie. Hy was 'n profeet, maar die grootste profeet loop saam met hulle, maar hulle kan dit nie sien nie. So hoe is ons idee van God se woord regtig? Haak ons vas by dit om te sê, hy kan nie meer doen wat hy in daardie tyd gedoen het nie. Jy weet, daar's iets wat ek nie verstaan nie. En miskien maak ek nou 'n stir, ek weet nie, maar dis ook nou nie my saak nie, ek bly in Stilbaai, ek bly nie in Nelspruit nie. Dit is Karen se storie, om vir julle eintlik te sê wat julle moet hoor. Maar wat vir my so vreemd is, ons gaan bedien een keer in 'n eenvoudige plekkie, so eentjie van Bloemfontein wat die naam Weppener is. En nou kom 'n swart oomie in wat oud is. Hy's regtig, hy's grys al gewees. En hy kom met sy blinde stokkie in. En hy kom sit daar. En net so by the way, in die naam van Jesus, sien. En sy oë gaan oop. Tjoef, sy oë gaan oop. Want hulle het nie pretensies nie. En hulle sukkel nie met godsdiens nie. Want hulle is vry. En hy loop terug om te gaan sit en hy loop het nie meer sy kerretjie nie. Hoe voel dit om 'n ou oom te wees en te kan sien? Julle, ek het so gehuil. Ek kon nie eens verder sien nie. Ek kon nie eens verder sien nie, so het ek gehuil toe sy oë oop gaan. En hy gaan sit. En ek hoor net 'n snaakse geluid van pyn. En toe ek so kyk en die Here seën my en my gees is oop, was oop te sien ek hoe daai vyand van blindheid teruggaan. Julle maak hardloop omtrent 'n kansel plat, vra vir Janne man. Ek duik amper daai duiwel uit daai ou uit. Ek sê vir hom, durf jy terugkom in die naam van Jesus? En daar is hy huis toe en hy kan sien en hy het nie meer sy stokkie nodig nie. En dis hierdie ding wat ons so slim raak. Iemand het gebid, wie het gebid? Jy het gebid. Ons moet ophou om so slim te wees. Nê? Nee? Ons moet ons slimmigheid laat staan. En ons moet terugkeer na die basics toe. Hoe Jesus beweeg het. So okay, hy sê nou hierso dat hy 'n profeet was. Kragtig in werk. En woord voor God en die hele volk. Dis dit amper hierdie ding asof hulle sê ons verstaan nie wat het hier gebeur nie. Hy was 'n profeet soos ons nog nooit gesien het nie. Hy het in kragtig gewerk, hy het alle wonderwerke gedoen. Hy was voor die volk, was hy groot. En hier kom hulle sê, en ons owerpriesters en owerste, hulle het hom oorgelewer om die doodstraf gegee en hom gekruisig.
So die prentjie pas net nie in hulle kop nie. En dan kom hierdie woorde, nou moet jy onderstreep. Jy moet omkring, jy moet highlight, jy moet ek weet nie wat nie. Maar vandag moet hierdie woord in jou insink. En ons het gehoop dat het hy was wat Israel sou verlos. Maar nou is het vandag. Met dit alles, die derde dag van het plaasgevind het. En ons het gehoop. Hoe lyk jou hoop? Wat het vir jou nie uitgewerk nie? Het dit wat vir jou nie uitgewerk het nie jou seer gemaak? Het dit wat vir jou nie uitgewerk het nie jou geloof gequestion? Julle kan maar praat hoor, julle is die emmersgangers, so by the way. Het dit wat nie vir jou uitgewerk het nie jou aan jouself laat twyfel? Vir jou die vraag laat vraag, Here, hoekom het dit gebeur? Ons het gehoop. En baie keer as mense se hoop nie waar word nie, dan is dit asof hulle droom verby is. As daar die hoop nie waar geword het nie, denk jy nie dit is tyd dat ons saam met Jesus begin stap en hoor wat hy vir ons wil sê nie? Want op daardie stadium denk hulle dit is verby, dis oor, daar's geen hoop meer nie. En dit is waar oor hulle gesels. En as jy kyk waar oor hulle gesprekke gegaan het, waar Jesus sê, hy het vir hulle dit oopgebreek, al die gesprekke van die profete, van Moses af, tot nou. En ek dink, definitief van dit moes gewees het, Jesaja. Definitief moes Jesus met hulle gesels het oor Jesaja. Wat het Jesaja beteken? Wat het die voorspelling beteken? Want jy weet baie interessant dat Jesaja 53 is uitgesny dat die Jode hom nie lees nie. Weet jy dit? Jy het dit geweet? Weet jy wat staan in Jesaja 53? Daar waar Jesus sê, of waar Jesaja voorspel het, dat hy 'n man sal wees van smarte. Jesaja sê in 52, Jesaja 52, hy sê dat hierdie man, basis wat hy sy kruisiging voorspel, hy sê hy gaan lyk soos 'n geploegde land. Jy gaan nie meer kan sien as 'n mens wat aan hy kruis hang nie. En dit moes eintlik voorspel, maar hulle kon dit nie verstaan nie. Na sy rede hoekom hulle dit nie kon verstaan nie. En dis hoekom hulle Jesus ook nie kon herken nie. Want hulle het nie verstaan waarop die woord neerkom nie. En dis iets groots wat jy in die oggende moet begin verstaan waarop die woord neerkom. Net soos ek hier staan en hier die woord vir jou oopbreek, so moet jy in die oggende gaan sit en sê, Here, breek vir my die woord oop. Wat sê u vir my vandag? Wat is dit wat u sê? Toe ek die tyd sweef geskryf het, dit was net uit my joernaal, my dagelikse joernaal gewees, wat ek sweef geskryf het, 880 bladsy of something. En ek het elke keer wat ek begin skryf het, het ek onder my lessenaar ingeklim. En dan sit ek daar soos 'n klein dogtertjie en sê ek, Here, Here, ek vra u een iets van sweef. As mense dit die dag lees, dat het precies vir hulle dag een antwoord sal wees. En die getuienis sy reg oor die land sê, hoe het jy geweet? Ek self lees dan sweef. Dan wil ek vra, maar hoe het ek geweet, dit is vir die dag? So gaan sit, dat hy dit vir jou oopbreek. En daar kom hy in Jesaja 53 en hy praat van hoe die hele kruisiging sal wees. Hy sê dat dit 'n man sal wees. Hy sê wat verag sal wees. Dan begin hy die kruisiging beskryf. Hy sê hy sal deurboor wees. En hy sal verbryseld wees vir ons ongeregtighede, vir ons oortredinge.
En dan kom hy Jesaja 53, 5 en hy sê, en deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. En dit is wat hulle nie verstaan het nie. Hulle het dit nie verstaan. Ons het gehoop. En nou is hulle nog verder ontsteld. Want het jy gesien hoe ontstig dit ons gees, as ons goed hoor wat nie by ons godsdienst inpas nie. Praat met my, Hosanna. Hoe ontstel dit ons gees? Want dit is skielik vir ons niet. En dan wil ons dit nie vat nie, want ons ken dit nie. En ek kom terug. Kyk, ek maak alles niet. Ek maak vir jou dit niet. Is jy reg om vir die nieuwe in te gaan? Want sy koms is die nietste gebeurtenis wat gaan plaasvind. Is jy reg vir dit? Is jy reg om in hierdie tyd dat jou oë geopen sal word, dat jy sal besef, maar wat die Here in sy woord gedoen het, sal hy weer kan doen. Is jy reg vir dit? En hoekom kan ek sê, boost ek innerlijke genesing so? Want as jy nog met innerlijke genesing die hele tyd moet stoei in jou gebedslewe, dan gaan het net om jou draai. Dit is precies wat die emmersgangers, hulle was te leer gesteld, laat die prentjie hulle nie gepas het nie. Dat sy nog steeds met die hartseer wees, dat sy nog steeds met die vergifnis wees, terwyl jy eintlik in jou binnenkamer moet ingaan, die deur toemaak en met jou vader praat in die verborgene, sodat hy jou sal openbaar, dat jou sal vergelde openbaar, en die openbaar sal vergelde. Dis wat sy woord eintlik vir jou sê. Maar nou is ons so kwaad vir Jannie en Koos en Piet, en ek weet nie hoe ever nie, en nog so kwaad vir onsself, en ons is so stikkend, en ons is so seer gemaak. Ons kom nie by dit uit. Here, stuur my nie. Eina. Hy sê nie die vrou, hulle sê die vrou het ons ook nog kom ontstel. En vandag nog ontstel dit mense as 'n vrou preek. Hoekom? En toe hulle sy liggaam nie kry nie, nou is daar nog 'n groter ontsteltenis. Want rarig as jy mense begrawe, jy maak die kis oop, of jy maak oop, dan is die bewys daar. Nou is hy nog weg ook. Hy is nie eers in die graf nie. Hulle het hom in die graf neergelê, maar hy is weg. Hulle sê het in die graf gegaan en hulle het net so gevind. Die vrou het ook gesê, maar hom het hulle nie gesien nie. En hy sê vir hulle, o onverstandiges met harte wat traag is om te glo. Nie hoop nie. Julle sien boetas en misgangers, julle probleem was, julle het gehoop. En toe julle hoop nie uitkom, soos julle gehoop het dit sal wees nie, het julle gedink, dis verby. Kan ek weer in jou lewe spreek, in die naam van Jesus. Omdat goed nie vir jou uitgewerk het, soos jy gehoop het, dit sou uitwerk nie, dink ek en jy, dis verby. Wat traag is om te glo, wat die profete gesprek het, ek het nou vir jou gesê, wat het Jesaja gesê, moes die Christus nie die dinge lei en in sy heerlikheid ingaan nie? Moes hy dit nie gelei het nie? Was het nie voorspel, dit is soos het sal wees nie? En hy het begin van Moses en al die profete af en vir hulle uitgelê en al die skrifte, die dinge wat op hom betrekking het. Hoor daar, op hom betrekking het. So as ek hierdie woord lees, wat is die belangrikste? Wie is die belangrikste in hierdie woord? Die woord wat vlees geword het en onder ons kom woon het. En ek het nou die dag hierdie woord so gevat en ek het hom gevat en ek het gesê, Here, gee my die revelation,
dat hierdie woord vlees sal word in my lewe. Nie gees sal bly nie, nie iets sal bly nie, maar dat ek het sal sien, dat ek het sal ervaar, dat ek het sal leef. Daarop kom hulle na by die dorp waarheen hulle op reis was. Dis ons nie maar allemaal pelgrimsreisigers nie. En het gemaak of hy verder wou gaan. Wie van julle het al gebid en antwoord die Here niks? Het hy regtig niks geantwoord? Of is stil bly ook 'n antwoord? Onthou julle toe Jesus se disippels daar op die boot was en hulle so bang was, toe kom hy mos daar aangeloop. Net toe hy anders beweeg het as wat hulle hom altyd ken, wat het hulle geskree? Dis 'n spook! Ons is bang! Ons ken nie hierdie Here wat op die water loop nie. Ons ken die Jesus wat in die tempel die tafels omgooi, wat in steegies en straatjies loop. Ons ken nie hierdie wat op water loop nie. Ek sê vir jou, en hy is besig om alles nuut te maak. Moenie vashaak by wat jy geleer het nie. Maar begin stap saam met hom, en dit is ook om gisteraand so belangrik was, dat jou oë geopen word, so dat jy kan sien waarheen hy met jou stap. Maar iewers moes hulle gevoel het, hierdie gesprek is lekker. En alhoewel hulle gasvrye mense was, Laafvelders, daar is hy, Laafvelders, Emmisgangers, dink ek, ek dink julle, die Emmisgangers se nageslag is in die Laafveld. Hulle sê toe vir hom, bly by ons, want is amper aand, en die dag het gedaal. Bly by ons, dit is amper aand. Ek het vir jou gesê gisteraand, die oomblik as ek die woord nag lees in die Bybel, in my gees, is dit asof die Here altyd wil sê, hier kom 'n misterie. Hier kom 'n misterie, wat hy gaan oopbreek. Hulle sê vir Jesus, bly by ons. En hy het ingegaan om by hulle te bly. En hy het ingegaan om by hulle te bly. En toe hy met hulle aan tafel was, hy het ingegaan en hy het by hulle gebly. En toe hy met hulle aan tafel was, neem my die brood. Ek kan my dit net voorstel. Daar het hy ingekom, daar dek hulle die tafel, die kos is op die tafel. En hy sit daar en hy vat daai brood. In daai oomblik breek hy die brood oop. En toe die brood oopgebreek het, verdwyn hy voor hulle oë. Want hy het reeds ingekom en hy het reeds by hulle gaan bly en hy het reeds by hulle aan die tafel gaan sit. Sê hy nie vir jou in sy woord dat hy sal vir jou tafel dek in die middel van die woestyn. Hy sal vir jou tafel dek terwyl die vyand net kan toekyk. Sê hy nie vir jou in sy woord, ek is die brood van die lewe. Wie in my glo, nie wie op my hoop nie, sal nie verlore gaan nie, maar sal die ewige lewe hê. Sê hy nie vir jou in sy woord, dat jy moet glo met jou hart, tot geregtigheid, jy moet bely met jou tong nie. Toe is hulle oë geopen, toe hy brood breek, toe is hulle oë geopen. Toe die brood breek, is hulle oë geopen. Jy gaan môre sien hoe baie belangrik is communion. Ek het 'n hele boek geskryf net oor daardie openbaring. He gave his body, he shed his blood.
het dit vir ons gegee. Toe daar die brood oopgebreek het. Een van die reuke wat vir my die wonderlikste is, is vars brood. As jy vars brood oopbreek, dit is mos hy wie gesal was met vars vreugde olie. So maak nie saak wat in jou hart aangaan nie. Maak nie saak wat deur die nag gebeur het in jou lewe nie. Die oggend het aangebreek. Die nuwe dag het gekom. Hy het opgestaan. Sy trou en sy liefde sal vir jou nuut wees elke oggend. En daarom wil ek jou ernstig vra. Wie het jou geleer om Bybelstudie te doen? Waar het jy dit geleer? Hoe lyk dit vir jou in daardie tyd? Wat gee hy vir jou? Vat jy in daardie tyd die woord wat hy jou wil gee? En dit is hoekom ek vir jou gesê het, maak jou Bybel oop en gaan saam met my deur. Want die Heilige Gees moes jou gevat het na plekke toe waar jy die skrif nie verstaan het nie. Die Heilige Gees moes jou gevat het na plekke toe waar jy gehoop het. Goed sal uitwerk soos jy wil hê dit moet uitwerk. Want ons kom en ons sê, verlustig jou in hom en hy sal jou gee die begeertes van jou hart. En dan het mense al gesit by my in berading. Dan het hulle 'n veer aan. Dan sê hulle, maar die Here sal mos nie laat liefde verkeerd wees nie. Such is life, mense. Dis hoe die lewe is. Ons is getroud. Maar ons is getroud ook met hoeveel dating sites. Wat gaan aan in die verborgene van ons lewe? Maar Sondag sing ons kliphard. En hy sal my gee die begeertes van my hart. Hy sal jou gee waarin jy jou verlustig. Hy sal dit toelaat. Want as skerry skrif iewers in Tessalonisense wat vir jou sê, en omdat jy gekies het om die waarheid nie lief te hê nie, sal ek jou oorgee aan die krag van die leuen, sodat jy dit sal glo. 'N skerry skrif. Die Here spring nie op jou nie, ruk jou dat jou tande klap om te glo wat sy woord sê nie. Hy gooi jou nie skielik in 'n vuur van goud om vir jou te sê jy moet heilig gebrand word nie. Hy los jou sodat jy op pad is na Emmaus toe. Maar hy sal nader kom as jy besig is om sy woord beter te wil leer ken. Want dit is wat hulle wou verstaan het. Hulle wou verstaan het wat gaan met die woord aan. Hulle het op hulle eie manier probeer. En wanneer jy probeer, en as 'n humbleness in jou, dan sê ek vir jou, waar twee of drie in sy naam vergader, daar sal hy in hulle midde opdaag. Dis sy woord. Ek gee nie om wie of wat sê nie. Ek gee nie om hoeveel new age in vandag se tyd is nie, want dit is die new age, die era van hierdie tyd wat die goed gaan plaasvind. Maar moenie kind van God dat die vyand kom en deur anders steel wat die Here vir jou wil wys nie. Net omdat dit in 'n ander doktrine nie pas nie. Net omdat dit in iemand anders se geloofsverwysingsraamwerk nie pas nie. Jy praat nie met hom oor die telefoon nie. Kyk, ek is met jou. Alida.
En toe sê hulle vir mekaar, hy was ons nie harte brandend, toe hy met ons op die pad gepraat het en van skrifte uitgeleed nie. En hier sê die spilletjie weer alleen, Jesus het verdwijn. Het is so beautiful. My maat, my tjoma, onthou jy, toe hierdie man van Nazareth die skrifte vir ons uitgeleed, hy sê, ja man, daar toe hy kom by Jesaja 53, toe voel ek net boom, gebeur iets. Hier gebeur iets, hier kom kleppe los in my hart wat ek nog nie geken het nie. Dit smaak soos Edense riviere, die vier riviere wat mos eintlik die hartse riviere is. So iets het gebeur met my hart. Laat hy uithaal met die skrifte in jou en my, een hart van klip, toe. Laat hy dit uithaal. En dat hy jou gee, een hart van vlees. En dat hy, die gees wat so hard is en nie lekker is nie man, dis net nie lekker nie. Dis nie lekker plek om te wees. Ons weet, dis nie lekker plek om te wees nie. Mislike plek om te wees. Om altyd te wil weet, wat gaan die mense se privaat lewe aan? Kyk, ek het mos nou nie meer gemeente nie. Ek het mos nou net 'n spannetjie. So ons hardloop nie 'n one man show nie, ons hardloop as 'n spannetjie. So ek kan nou mos maar hier praat uit die gemeente uit, nê? Nee. Mag ek? Hulle sê gooi hom. En ek het niks teen intercessors nie. Hoor wat ek sê. Gee gauw vir ons die gebedslysie. Tjoe, ek hoor 'n geritsel. Dat ons vir die mense kan bid. Wat doen hulle met die gebedslysie? Hulle begin self by jou ancestors. Om vir jou te loop kom vertel hoeveel bloedlyn vloek is in jou lewe. Ek praat nie teen dit nie. Ek sê nie die woord waarsku vir jou. Hy sê die gebed van 'n regverdige het 'n kragtige uitwerking. Dan moet jy vir hulle hoor. Dan trek hulle daar weg. Hy ruk hulle mense uit mekaar uit. Hulle het agter my geskinder. Wie is jy om nie in die gebedskamer te gaan nie? Hulle het my so moeg gehad. As ek in die gebedskamer gegaan het. Dat in die tyd wat ek die boodskap moes bring, het ek gevoel ek moet weer gaan mikva. Ek probeer hulle iets leer. Ek sit 'n tannie met 'n blou overall met 'n groot asblik by die deur van die kerk. Die tannie sê vir elkeen, jy kom nie met jou gemors in die kerk en die jou nie het gesê, jy gooi dit in die asblik. Dit is hoe jylle ontvang word vanoggend. Jy gooi jou goed en gees in die asblik. Party het vir hulle gewip, laat hulle nou nog weg is. Church hopping nog steeds doen, smaak het my. Weet jy, jy het die een langs jou nodig, se salwing om die juk te breek. Nie se vervloeking nie, se salwing. Nie om te kyk, hang dan die Griekie se onderrokkie nou weer uit nie. Ach, en Aunt Barbara. Sy is so sensitief. Pastoor het my nie gegroet nie. Ek kan nie die kolwyntjies bak vir die bazaar nie. Haal my af van hy lys af. Hy het nie vir my gegroet nie. Ek sien daar die een se kar staan daar by
Nou moet ek mooi dink. Nee, maar nie Tina Turner, die los vir haar uit Simply the Best. Los vir haar. Julle Bloemfonteiners, waar is die jolplek? Ook het by ons het paffies. Stil by, ons het paffies. Jou kar staan by paffies. Mustangs is hier so. Julle is willepere, smaak het my. Nou kom daar die een in die kerk en... Wat maak hy nou by die kerk, maar sy kar het gestaan by Mustang. Hallo. Ons fokus moet 'n bietjie verander. Wat sê Floes altyd? Wat sê Floes? Nee man, iets van, ek check jou uit. Something like that. Ek en Floes het lekker daar op die boot saam gestaan en chat. Maar ek kan nou nie meer onthou wat sy sê nie. Maar anyway, wat ek vir jou eintlik net wil sê is, hou op om mense uit te check. Nou. Ek gee nie om of die ketel droog kook nie. Die mense moet hoor. Ons moet 'n chains kry. En die koffie gaan ons nie chains nie. Amen. Die woord gaan ons chains. Toe hulle die woord gehoor het, toe chains hulle. Toe die brood gebreek is, toe verander hulle visie. Amen. Kan jy sommer vir ons afsluit en die koffie seën?